Kom ons maak lemon meringue. Onthou, ek maak al hierdie bakvideo's vir advertensies sodat mense by my kan bestel en my baking business te support and to get it off the ground, please. So kom maak saam met my 'n maklike Suid-Afrikaanse lemon meringue. Zel's Daily Dish, so way. Jy vat, onthou, ek maak hom nou dubbel, né? So jy vat 8 eiers, eierwitte en eiergele separate. Let's do this. Verkieslik so onder die doppe. Sien julle, almal maak foute, niemand is volmaak nie, né? Dan sit jy jou eiergele een kant, dan klits jy gou jou eierwitte styf. Oh, goodness. Dit sal help as ek hom inplak, né? Sien julle? Hy moet styf wees. En nou in hierdie bak gaan ons klits die kondensmelk, suurlemoensap en die eiergele, maar ek gaan eers gou-gou my tert se bodem doen. So I'll be right back. Give me a minute. Okay, in die eiergele gaan jy sit 2 blikke kondensmelk. As jy hom net een keer maak, vat net 1 blik kondensmelk en net 125 ml suurlemoen en net 4 eiers. Onthou, ek maak hom nou dubbel. So jy vat jou eiergele, jou kondensmelk, ek moet my hande was, volgende blik, dan gooi jy in dieselfde bak 250 ml, 1 koppie. Want een resep sê 125, 2 is 250, né? Dan klits jy. Dan deel jy hierdie mengsel tussen jou 2 tartbakke en jy bak hulle vir 15 minute voor ons die... Jy bak dit nou vir 15 minute. Dat hulle begin stol. En dan sit jy die eierwitte bo-op. Ek sal julle wys hoe. En dan bak ons dit vir nog 10 minute met die eierwitte en dan bak jy hom net van bo af. So daai is nou soos die lemon curd. Sien julle, hy begin klaar lekker styf word. Dan druk julle dit in die oond vir 15 minute. En dan gaan ek nou vir julle wys hoe doen ons die eierwitte. I'll be right back. Okay, dan vat jy 'n eetlepel met jou eierwit. So ons gaan die helfte van hierdie eierwit vat. En dan skep jy dit net so bo-op. Ek gaan nou vir julle wys hoe maak ek. Onthou, ons maak nou 2 terte. So jy smeer hom so tot aan die kante. Die eierwit. Nou nie plat nie. Jy druk hom maar net so 'n bietjie ingaliger. Dan vat jy 'n vurk. Dan maak jy net so. Dat hy net sulke peaks maak. Sien jy sulke punte? En dan gaan ons hom nou weer terugsit in die oond vir nog 10 minute. En dan gaan hy yskas toe sodra hy room temp is. En dit is hoe ons lemon meringue maak. By Zel's Daily Dish. And there you have it. Ek gaan hom nou bak. En dan sal ek vir julle wys hoe lyk dit sy klaar gebak is vir 10 minute. I'll be right back. Ek hoop julle het geniet om saam met my te bak vandag. Ek gaan nou vir julle wys hoe lyk die ander een as jy hom nou so gemaak het, dan druk jy hom terug in die oond, dan bak jy hom van bo af vir 10 minute, laat jou eierwit net lekker bruin word en gaar is. So ek gaan julle nou wys hoe lyk dit. En dan kies vir my 'n naam. Zel's Daily Dish, of moet ek my bak noem Zel's Daily Baked Goods, of I don't know. Los vir my 'n comment en dan kies julle vir my besigheid 'n naam. My small start-up business. Ek hoop julle sal my support, so kan ek vir myself 'n geldjie maak. Ekstra inkomste. Almal in Virginia. Julle kan my kontak of DM as julle melktert of lemon meringue of peppermint crisp tert of wat ook al julle wil hê, laat weet my. Ek is nou nie Buddy Cake Boss nie, maar ek bak hier uit my kombuis uit met liefde uit my hart vir julle. Homemade baked goods. Né? Ek is nou terug. And that is how she's looking. Be blessed.